Kinders van die wereld. Boek 2. Die verhalen van IJsland. Prins Linnie. Daar was eenmaal een koning en een koningin. Die koning se naam was Ring, maar die koningin se naam ken ons nie. Hul seun se naam was Linnie. Sommer van kleins af het Linnie in alles uitgeblink. In diezelfde land het daar een ou man met zijn ou vrouw in een lelijke hut gewoon. Hulle het een dochter gehad. Haar naam was Signy. Eendag het die prins saam met sy vader sy hovelinge gaan jag. Toe hulle die aand wil huis toe gaan, kom daar een digte mis op en die prins dwaal van die ander weg. Hulle soek lang na die prins, maar kry niks nie. Hulle gaan toe terug en vertel die koning wat gebeur het. Die koning was baie hartseer en laat het klomp mense 3 dae lang na die prins soek, maar alles te vergeefs. Toe word die koning van skone bekommernis so siek dat hy in die bed bly. Hy beloof die helfte van sy koninkryk aan die een wat sy seun terugbring. Signy, die ou man se dogter, hoor ook hiervan. Sy kry nuwe skoene en genoeg padkos by haar ouers en vertrek om die prins te soek. Na 'n paar dae kom sy by 'n grot waar sy 2 beddens sien staan. Op een van die beddens is 'n deken wat met silverdraad deurgewerk is en op die ander is 'n deken wat gouddraad het. Op die bed met die goue deken lê die prins en slaap. Sy probeer hom wakker maak, maar kry dit nie reg nie. Op die katelstyl staan iets geskrywe wat sy nie kan lees nie. Die meisie kruip toe agter die deur by die ingang van die grot weg. Sy hoor ook reeds 'n gedreun buite wat harder en harder word. Toe kom daar 2 afskuwelike reusvroue binne. Een van hulle sê sommer met die inkom: "Grote griet, ek ruik mensvleis." Maar die ander sê: "Dis maar net die prins wat jy ruik." Sy loop na die prins se bed toe en sê: sing nou my swane, dat Linnie kan ontwaak." Die swane sing en Linnie word wakker. Die jongste reusvrou vra hom of hy wil eet. Hy sê nee. Toe vra sy of hy met haar wil trou. Weer sê hy nee. Toe skree sy boos en sê: sing nou my swane, dat Linnie weer kan slaap." Die swane sing en Linnie raak weer aan die slaap. Toe gaan die reusvrou self op die bed met die silverdeken lê. Die volgende oggend maak sy Linnie wakker en gee vir hom 'n kos. Maar hy wil niks hê nie. Sy vra hom weer of hy nie met haar wil trou nie, maar hy sê weer nee. Toe laat sy hom weer aan die slaap raak en verlaat die grot. Signy het alles gesien. Toe die reusvrou 'n rukkie weg is, kom Signy uit haar wegkryp plek en maak die prins wakker soos sy dit by die reusvrou gesien het. Hulle groet mekaar vriendelik en Signy vertel hom hoe hartseer sy vader oor hom is. Sy vra hom ook wat met hom gebeur het. Hy vertel dat die 2 reusvroue hom gekry het kort nadat hy in die mis verdwaal het en dat hulle hom na hul grot gesleep het. Een van hulle wou hom dwing om met haar te trou, maar hy het nog altyd geweier. "Luister nou," sê Signy. "As die reusvrou jou nou vanaand weer vra om met haar te trou, moet jy sê dat jy dit sal doen as sy jou sê wat op die bed geskrywe staan en as sy jou vertel wat sy bedags doen." Die prins beloof om dit te doen. Daarna bring Signy 'n skaakbord en hulle speel skaak tot die aand toe. Toe dit donker word, maak sy hom weer aan die slaap en kruip agter die deur weg. 'n Rukkie later hoor sy die reusvroue inkom.
Hulle steek die vuur aan en die oudste begin kos maak. Die jongste gaan na Linnie se bed, maak hom wakker en vra hom of hy wil eet. Hy sê, ja. Toe hy klaar geëet het, vra sy hom of hy nie met haar wil trou nie. Ja, sê hy, as jy my vertel wat op die bed geskrywe staan. Toe antwoord sy, hardloop, hardloop my bed, hardloop net waarheen ek wil. Prins Linnie wil ook nog weet wat sy bedags in die woud doen. Sy jag wild en voels, vertel sy, en tussenin sit sy onder 'n eikeboom en speel met haar goue eier. Hy vra of dit iets is waarmee 'n mens versigtig moet werk. Ja, sê sy, as die eier breek, sal ons al twee sterwe. Die prins maak of hy daarmee tevrede is, maar sê hy wil nog tot die volgende oggend slaap. Die reusvrou sê dit is goed en sy maak hom aan die slaap. Die volgende oggend maak sy hom wakker om te eet. Hy sê vir haar dat hy nie daar die dag saam met haar na die woud wil gaan nie en sy maak hom weer aan die slaap en sy verlaat die grot saam met die ander reusvrou. Kort hierna loop Signy na die bed toe, maak die prins wakker en sê hy moet opstaan. Kom, ons gaan soek die reusvroue in die woud, sê sy. Jy moet jou spies saambring en sodra hulle met die goue eier begin speel, moet jy met jou spies daarna gooi. Maar jy moet sorg dat jy raak gooi, onthou, jou lewe hang daarvan af. Die prins dink dit is 'n goeie plan. Toe klim hulle albei op die bed en sê, hardloop, hardloop my bekie, tot buiten in die woud. Die bed hardloop dwars deur die woud tot by die eikeboom. Daar hoor hulle iemand hard lag. Signy sê, die prins moet in die boom klim en hy doen dit sonder om tee te praat. Toe sien hy hoe die twee reusvroue onder die boom sit en die eier heen en weer vir mekaar gooi. Hy mik en gooi met sy spies die eier middeldeur. Dadelik val die twee reusvroue dood neer. Linnie en Signy ry toe met die bed tot in die grot, waar hulle al die reusvroue se skatte oplaai. Daarna ry hulle na die hut van Signy se ou vader. Haar pa en ma was baie bly om hulle te sien. Die volgende oggend gaan Signy na die koning en vra die helfte van sy koninkryk, soos hy beloof het. Die koning wil eers nie glo dat die meisie sy seun gekry het nie, maar beloof tog naderhand dat sy haar beloning sal kry. Na sy die belofte gekry het, gaan Signy die prins haal. Die koning is baie bly. Hy sê hulle moet die hele story vertel en beveel sy dienare om 'n groot bruilofsmaal vir Signy en die prins reg te maak. Linnie en Signy het lank gelukkig saamgelewe en was baie lief vir mekaar. Dit is die eind van die storie.